Hollanders, vandag saam met my gesels ek met Kelly Eve Koopman en Sarah Sammes. Hulle is die skeppers van die videoreeks genaamd Colored Mentality. Reg, dames, ek gaan nou vir julle elkeen die geleentheid gee om vir ons 'n bietjie meer te vertel oor wie Kelly Eve Koopman en wie Sarah Sammes nou eintlik is. Okay. Dankie. Dankie Kim. Baie bly om met jou te praat. Ek moet eers sê my Afrikaans is baie swak. Ag nee, dis okay man. Maar ek gaan probeer. Talk mingles. We'll just mix it up a little. So wie is ons? Ja. Yeah. Ons is 'n couple. Ons bly op die oomblik in Meisenberg. Ek is van Bellville af. Ek is van Maitland af. Ja. Ek het drama geswat. Ek het film geswat. So ons het al twee die afgelope paar jare verskillende ervaringe gehad wat vir ons net geïnspireer het, but it actually kind of just drove us forward to like really seriously consider that ons het 'n spesifieke access, ons het spesifieke education en platforms, soos film, soos So ek het my film gestudeer. Nou ek het gesien wat kan ek met dit doen? Ek kan nou 'n lekker job kan kry of ek kan iets vir my community doen. En toe ons net 'n klein bietjie geleer het, ons het gesê ons moet ons community help. En dis wat ons het gedoen. En die eerste plek ons het gestart is om te sê ons sien dat ons colored mense identiteit, ja. En daar's baie confusion around this. En as baie vrae waarmee ons grapple, al die dinge waarmee ons praat is nie dit kom nie van ons sê ons wil mense help want dis hulle probleme. Dit was probleme en kwessies wat ons regtig ons het gesukkel om hierdie goed uit te figure. Dis goed wat nog steeds, ons is nog steeds ons ervaar dit nog steeds. Daar's nie antwoorde nie. Daar's nie set antwoorde nie. Die kwessie van identiteit en al die aspekte wat deel is daarvan is iets wat dis 'n praktiese struggle. Dis iets waarmee jy werk elke dag. Nou dames, dit lei my nou tot die volgende vraag. Jy het toe besluit om iets te doen oor colored mentality. Ja. Nou as ek nou die woorde colored mentality voor julle neersit, hoe sou julle dit vir my definieer? Ek dink, sorry, ons moet erken dat dit is 'n phrase wat mense sê om derogatory te wees. Dit is net typical colored mentality. Mm. Dit is nie 'n goeie ding. Ja. Normaal. Dit sê iets negatief van die way colored mense dink, van die manier colored mense dink. Soos as jy nou iets stupids doen, sal iemand sê, dis die typical colored mentality. Yeah. Ons weet van hy phrase, ons almal het, you know, we've all seen it or heard it. So ons het gedink, wat is fout met die manier of die way colored mense dink? Hoekom gebruik ons die phrase nie en let's literally explore it in saying, what do colored people think? It's not a typical... Kom ons die term verander. Yeah. Yeah, it's... Soos om dit te reclaim, ek dink. Nou met daai in gedagte, wat is julle doeleinde met die reeks? Wat hoop julle om te bereik deur mense bewus te maak van colored mentality en wat dit vir verskillende mense beteken? Soos ons voorheen gesê het, ons vra deur colored mentality wat ons dink baie mense pla of wat baie mense affect. Ja. Ons soek nie ons het nie antwoorde nie. Yeah. Ons is nie authorities op kwessies van identiteit nie. Wat gebeur nou al en wat ek dink gaan meer groei is dat die platform van colored mentality is meer as ons video reeks. Dit het op ons Facebook platform, dit is 'n gemeenskap van mense wat constantly engage met mekaar. Daar's jy weet, daar's conversations, there's debates, daar's mense wat hulle eie stories deel. En ons werk hierdie goeders uit saam, jy weet, wat ons ook doen is dat daar's baie stereotypes around wat 'n colored mens is. En ons wil sê daar's baie ander ways om jou identity te bestaan. En as ons kan dit vir mense provide, dan gaan ons baie bly wees. So wat jy eintlik geskep het is 'n gemeenskap wat praat, 'n gemeenskap wat bewus is van hierdie kwessie en it's a conversation starter, gets people talking. En ook om soos jy gesê het, om colour te wees, is nie een ding nie, dis nie een stereotype nie, dis nie, daar's so baie ervaringe en so baie variations en so baie
aspects of it that we need to engage with. It's not just... En dit lei my ook om nou vir jou te vra, wat dink julle is die Coloured kultuur? Ek weet julle sê ook, jy weet, daar is net een, daar is een iets wat iemand 'n coloured maak nie, maar as jy nou vir my miskien 'n voorbeeld moet gee van iets wat alle coloured mense deel, wat sou julle vir my sê, what unifies us? Ek dink, ons... Dit is een van ons questions in die, in een van die vraag. Wow. In die reeks, so dit is nou die volgende vraag wat kom, vraag wat kom actually. So, jy moet die webseries kyk om te sien wat ons dink. Maar ook, like, Afrikaans is een baie belangrijk ding voor baie brein mense. Maar jy kan hoor, ek struggle om dit te praat. Mm. En as ons moet sê, die ding is wat een brein mens is, kan ons ander brein mens eliminate. Exclude. En ons wil dit doen nie. En ons wil het as groot as ons kan maak, you know. En ek denk, daar is baie dinge wat ons moet weet as die en die en die. En dis wat ons hopelijk doen, en die webseries, ek het hoopelijk gesê, dis ek groot woordie. So, dis al die possibilities, die geleenthede van identiteit, en al die recognition vir al die, ons het verskillende herkomst en afkomst, en heritages, en tale, en baie van dit is so wyd. Dit gaan terug na jou inheemse identiteit, dit gaan terug na jou slaafidentiteit, dit gaan terug na, dat is so baie... geleenthede, dat is so baie aspects van ons identiteit. Wat, maar, ja. As jylle nou die vraag moet antwoord, van bestaan daar een coloured kultuur, wat sou jylle antwoord wees? Ek dink dat kultuur is mense. Jy weet, baie mense sê, ons moet nie die term coloured gebruik, want dit gaan oor net iets wat gecreëerd was in apartheid door mense, daar is waarheid daarin. Maar dit is nie een term nie, dat is een hele gemeenskap mense, dat is massas mense wat self identify aan die term coloured, dieselfde vir kultuur. Ek sal nie wille antwoord gee nie oor wat dit is nie, maar kultuur is een concept, maar dit is ook een groep mense, en dit is iets wat mense deel, en wat mense kan unite, en wat mense, that does unite people. So, jy kan nie sê, dat is nie kultuur nie, want jy het mense. So. Ek wil nou nie te veel in die topic nou te veel raak nie, want jylle sê, jylle gaan dit cover in jylle volgende video, maar as jy praat van mense en een kultuur wat mense unite, denk jy, daar is een sekere element in een coloured gemeenskap wat ons allemaal by mekaar bring? Wat, hoe kan ek sê, dat unifies us? Ek denk dat ons gemeenskap is... Jy nou, iets wat ek denk is interessant. Ons kan nie dit sê en seker wees, want ons weet dat is baie difficult om iets te kies en sê, dis die ding. En as iemand nie dit heen nie, dan sê ons dat die persoon is nie ook a coloured person. Dis hoekom ons wil nie dit sê. Mm. Maar wat baie interessant vir my is die accent. You know, like, jy kan dit hoor. The accent can be different for different people. Ek sê dis nie net een accent nie. Maar jy kan hoor, die persoon, hulle praat, like hulle klink soos my, of soos ek weet, een kleeling met, oh, I'm struggling. Nee, jy is reg. En ek dink, dis interessant, want het sê niks van hoe jy was in die huis nie, of wat jy het geleer, of wat jy praat, jy kan hier met die accent, dat dis iets wat ons al sê. Nou, op die onderwerp van die accent, die dialek, hoe coloured mense praat, daar is nou, nie nou nie, maar wat mense nou ook oor begin praat, is die Afrikaans. En die feit dat dit nou as sy eie taal, een taal op sy eie ontwikkel word. Mense dikwels, as iemand, jy weet, in 'n sekere manier praat, die coloured type Afrikaans, word hulle gesien as ongeleerd. Stem julle saam daarmee, of nie, en hoekom? Ek dink dat ons kan nie die manier mense praat verneder nie om te sê dis nie so goed as die ander Afrikaans nie. Jy weet, ons leer die suiwer Afrikaans in skole, so jy weet, jy kan maar sê, jy is nie geleer, want jy nie die Afrikaans geleer nie. Maar dit is net 'n version van Afrikaans. In enige taal, dat is 'n version wat jy leer akademies en dat is 'n version wat mense praat op die straat. En ook,
Afrikaans het so baie roots. Dit is nie net 'n kolonial taal, 'n wit taal wat geskep is deur deur Dutch. Dit het ons eie daar's koi roots, daar's slaaf roots in Afrikaans, so dit is ons taal en it's up to colored people to decide what that language becomes organically. Dit leef. In one of our episodes ons praat van Afrikaans en ons praat van hoe dit begin en dit begin met slawe. En we begin met die mense wat in die huise werk. En dan is nie as Afrikaans nie die regte Afrikaans. Ek dink ons moet wegbeweeg van die idee van suiwer Afrikaans of mooi Afrikaans of pure Afrikaans as jy so en so en so praat. Dis 'n ander tipe, maar dis nie die regte nie. Dis nie die beter Afrikaans nie. Ek gaan weer terugkom na die kwessie van taal, want daar's 'n paar woorde wat ek vir die twee dames wil vra. Okay. Kom ons praat 'n bietjie oor hare. Nou kyk mense het hierdie beheptheid met kroes of stylhaar. As jou hare mooi is en dis styl en dis lank, dan outomaties is jy net 'n beter kleerling. Maar as jou hare kroes is, dink mense minder van jou of jy is nou nie mooi genoeg nie. Hoekom dink julle het Kallets hierdie obsessie met hare? Ek dink ons het geleer dat wit mense is mooier as blik as swart mense in during apartheid. En as apartheid het om they try to make colored people think hulle is beter as black mense, maar nie dieselfde soos wit mense. En so ons het probeer om soos wit mense te wees. No? En dan ons geleer dat alles wat nie soos die wit mens is, is nie so mooi nie. Ja. En ek dink dit is an apartheid kind of thinking. En dis nie waar nie. Ja, en dit gebeur nie net met colored mense nie, dit gebeur met mense... Brein mense, swart mense, globally, die idee van die wat wit is, is mooier. Dis nie net in ons consciousness nie, dis ook die media, dis ook die images wat jy kry, wat mooi is, jy weet, dat wat jy het, jou roots, is nie mooi nie, die wat witter is mooi. Dis wat jy geleerd. So my haar up, en dan klip, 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 en dan, you know, Of a sunrise. Ja, ek het baie slechts gevoel oor my haar, maar dan is het, like, opgegroei en ek geleer dat ek is mooi en ek hoef nie om so te wees nie. Het mense nou op die straat kom van my en sê, jou haar is so mooi. Mm. Yeah. Elke dag kom iemand van my om te sê dat ek mooi lyk. Yeah. Want my haar is kroes, ek het kroes haar. Ek dink die hele definisie van wat mooi en wat nie mooi is nie, elke dag verander dit so bietjie en mense begin meer oop wees aan verskillende tipe hare, verskillende tipe gesigte, verskillende tipe lywe. So ons is almal, we are moving forward in the whole beauty definition regard. Kom ons gesels 'n bietjie oor geld. Hulle sê 'n colored man wat mag of magdom het, is 'n gevaarlike man, want outomaties dink hy is beter as sy medemens. En hulle sê wanneer... Man en vrou. Kom ons sê man en vrou. Wanneer 'n man of 'n vrou, kleerling, colored, mag het, of magdom het, wil hy bietjie meer wegbeweeg van sy roots af. Dink julle dis waar? Sorry. You can go, want jy praat beter Afrikaans. Ek dink ek gaan met dieselfde argument, of nie argument, maar dieselfde ding wat ons nou oor gepraat het van die aspiration tot whiteness, jy weet. Want jy leer dat dis iets om, jy moet shameful wees oor jou coloredness, dis iets wat jy leer. Ek sê nie. Jy moet gaan wees. Ja. Jy moet nie swap, jy moet jou aksent bietjie verander om geervaar te word in verskillende spasies. Yeah. Jy weet, jy moet jouself distance van dit wat jou brein maak, want jy gaan nie, jy moet nou spasies enter wat fit is. As jy wil in 'n goeie job kry, dan moet jy so, you know, you must be a certain kind of person. En dis ook wat ons het geleer, dis ook verkeerd. Ek dink nie geld doen dit nie. Ek dink dat ons moet leer dat geld het niks om te doen met ons roots. Yeah. Ek dink dat mense van alle races kan lose touch as hulle wil lose touch. Ek dink dat geld gee vir 'n mens opportunity, want met geld kan jy dinge doen. En as ons in posisies van leadership en influence en power het, dan moet dit vir ons community look after. And I think it becomes difficult. Ons gaan deur die type, we face a similar problem, is that again, this is what you learn, is how to present well. This is, you know, what makes you good. This is what makes you acceptable. And the idea van the thing that you are, your coloredness, this it's become something that you... And this hoekom it's belangrijk dat ons identiteit, we feel proud about who we are. Want
that means that no matter where you go or know what type of job you're trying to get, if there's this grounding that you can be safe and you can be confident in being colored, then we don't have to lose touch with our roots. Ons bring het geweer terug naar die taal toe dan. Okay. Ek sluit af met een vraag wat it's a bit more light-hearted. Okay. Ek gaan nou een paar woorde julle kant toe gooi en sê julle vir my wat dit vir julle beteken of hoe sal julle dit definieer? Okay. Eerste een is away. Away. You like that word? I love my penciling word. Bedoel hello, bedoel yes. Affirmation. It's like your brasser. As iemand inkom en hy sê vir jou, Joe, vir jou die lekker ekke. It's supposed to sturvy, yo. It's about to say, you're sturvy. Jy denk jy is beter. Jy denk jy is hoog. Ja. Nee? Ja. Is mis? Gaan ek op beheer. Is uit. Dis oor. As iemand inkom en hulle verwijs na jou as my broer. Jy is my broer. Dis is vriendes, op dieselfde krag. Dis soos om, jy sê familie soos met bloedfamilie nie, maar jy sê ons is saam, ons connect. Ja. Ek denk baie mense gaan van hierdie een hout dalen wat jy mag. Doen, wat ook al jy moet doen. Jy weet, hassel, doen het alles. Ja. Ons dalen wat ons mag. Ons probeer de kans praat, want ons dalen wat ons mag. Ons voeg my nek. Jy met die skinner. Moet nie my bos warm maak nie? Nee, my kwaad maak nie. Alles wat maak. Dit is cool. Ja, is wat lekker is. En hier is een interessante een. Poes. Ja. So mense gebruik die woord in verskillende kontekste. So, dit is nou een adjective, dit is ook een insult. Ek dink jy dit mooi gesê voorheen, dat ons moet onthou dat dit is, ons praat van deel van 'n vrou se liggaam, die idee van die vagina wat actually baie mooi woord is. Dit moenie gebruik word in die sin van dit that it's something embarrassing or that it's something that's used to shame someone or something is to insult someone. Mense gebruik die woord, ons weet dit. Jy weet, ons kan dit problematiseer, maar mense gebruik dit. So ek dink mense moet maar as mense dit gebruik, people must understand what they say. Right? Ons sê die woord want almal sê die woord, en so ons moet dit ook sê. Maar as jy verstaan, it's a piece of a woman's body, right? A baie belangrike, sacred piece, stuk van 'n vroumens, en dat hierdie stuk is nie gerespekteer as het moet wees in baie communities in South Africa right now. That's baie domestic violence and rape, and these are big issues, en as ons nie dit vir ons life respect hee, en ons language, then hoe kan ons dit spek in Hoe kan ons dan genuine respect vir 'n vrou se lyf en ook identiteit? Want jou vagina of jou poes, jy weet, is nie net 'n stuk van jou lyf nie. Dis wat dit signifieer of dis is wie jy geboort. Ja, so ons moet respek hê van die vroue in ons gemeenskap. Ons het nie respek vir vroue nie. So ons kan nie net daai woord gooi en nie sien dat dit kan iets dit kan iets what am I looking for? Dit dat het reflekteer ons in psyche. Ons moet question hoekom gebruik ons daai woord om iemand te insult of jy weet. Wat is volgende vir julle? As julle nou hierdie reeks voltooi het en julle het die walk gedoen, wat lê vorentoe vir Kelly en vir Sarah? Look, the walk kan ons baie verander. Ons kan baie leer. Ons kan met baie mense ontmoet en met hulle praat en in elke community om in te gaan. Dis baie belangrik vir ons. En ons wil leer en dan wil ons iets decide. Ons het vertroue dat die stap, dat die inheemse bevrydingsstap toch, dis die woord, die Indigenous Liberation Walk, dat dit 'n life-changing ervaring gaan wees vir ons. Ons gaan die geleentheid kry, soos jy gesê het, om met baie ander gemeenskappe te connect en te leer en oor ons eie inheemse heritage te leer, maar nie net dit nie, net oor die perspektiewe en die ervaringe en experiences van baie ander mense, baie ander gemeenskappe in ons land te verstaan. En dit gaan ons denke shape, ek dink. Wel dames, ek wens julle alle voorspoed op julle pad vorentoe. Baie dankie dat julle vandag met Son gepraat het en geniet julle stap.